Aluma Capital, altyd aan die groei. Dit is tyd vir volgens koerantbesprekings en Doreen en Loupsher van Algoa FM sluit volgens vir ons aan. Goeiemôre Doreen. Goeiemôre Pierre en Jennifer. Doreen, ons begin sommer vanoggend by die Pale verslag. Ja, kyk, die volle verslag is nou aan die publiek beskikbaar van die onafhanklike polisie-ondersoekdirektoraat en dinge lyk nie goed vir generaal-majoor Wally Rode nie. Nou, hy is die hoof van die president se private amper sê ek vervolgingseenheid. Ek so gewoond daaraan dat almal vervolg word. Sy private beskermingseenheid en die verslag sê hy het nie protokol gevolg nie. Hy het die president se naam gebruik tydens die ondersoek. Hy het dokumente vervals en hy het glo gesê dat hy onder opdrag van die president opgetree het. Nou wil almal hê die president moet vervolg word hiervoor, maar iPad sê duidelik, onthou, ons doen net verslag en ondersoek oor die polisie en nie oor die president nie, maar baie duidelik is al die oë weer op president Cyril Ramaphosa. Ja, dis interessant want hulle sê in hulle verslag dat hulle voel daar moet dissiplinêre aksie wees teenoor die twee polisie manne wie se name genoem word. En dit is ook interessant dat die African Transformation Movement sê wel dat die president pa moet staan, want as daar duidelik gesê is, weet jy maar ek tree in die president se belang af, of die president het gesê ek moet hierdie doen, waar trek jy die streep? Hulle bekommernis was ook, is daar dan 'n groep mense wat verhewe is bo die wet? En ek dink hierdie is belangrike vrae. Die president het nie veel geantwoord laas keer toe hierdie verslag of toe, jy weet, ek praat die skermutselinge of die rumors in die nuus was nie, hy wou nie veel gesê het nie. Nou is ons weer terug, alle oë en alle fokus op die president. Mense gaan wonder of hy hierdie keer vir ons iets meer gaan sê, Doreen. Ek twyfel, maar alles wat jy sê is die waarheid, maar kom, stel jouself nou voor jy is in beheer van die president se beskerming. Die president van Suid-Afrika, as hy vir jou sê om iets te doen, dit plaas jou in 'n baie moeilike situasie. So ja, ek wonder of Rode dalk op sy swaard gaan moet val vir sy president. Dit gaan interessant wees wat vir my net weer frustreer is dat selfs Action SA het nou gevra dat daar nou weer 'n ondersoek gedoen word. 'n ondersoek. Alles in hierdie land word net heeltyd ondersoek. Nog 'n kommissie. Nou ja. Nog 'n kommissie. Ja. Daar was onder andere 'n ander kommissie wat nou navorsing gedoen het vir jare, hoor ek, om uit te vind of ons geskiedenis op die regte manier aan ons kinders in die kurrikulum leer. Ja, lyk vir my, een van die dae mag Jan van Riebeeck dalk met daai 3 skepe van hom teruggaan, waarmee hy hier in 1652 aangekom het, maar die departement van onderwys is al 'n rukkie besig om te besluit hoe geskiedenis se kurrikulum moet verander. Hulle wil dit meer gesentreerd maak op Afrika se geskiedenis en daar is selfs vakbonde wat voel dat dit 'n verpligte vak moet wees, veral as jy kyk na die geskiedenis van Suid-Afrika en hulle voel dat dit die land meer sal herenig as jy tot en met matriek Suid-Afrika se geskiedenis leer. Nou kyk, ek is een van daai mense wat geskiedenis tot en met matriek gehad het op hoër graad, so ek is baie lief vir my geskiedenis, so ek gaan eerder julle opinie vra hierso. Ek is heeltemal fine met geskiedenis. Ek dink as dit van alle kante af ten volle ja, gedek word. Ek dink ek is versigtig om te sê mens moet geskiedenis aanpas uit een perspektief of een groep se perspektief. En ek dink dis nogals belangrik en ek dink dit is nogals 'n groot debat ook op hierdie stadium oor wat is dit wat ons leer in geskiedenis. En vir my is dit belangrik dat wanneer ons die geskiedenis leer, moet ons dit leer uit verskillende perspektiewe. Die goed en die sleg uit verskillende perspektiewe. Of jy saamgestem met daai groep of nie, ek dink dis nodig om dit alles omvattend te sê. Sodat jy kan leer uit die geskiedenis se sleg uit. Jy sien hier's mense wat op die reaksies die publiek as gevolg hiervan is nogal merkwaardig. Iemand het gesê the black youth need to be taught about their heroes. Bantu, Steve Biko, Chief Albert Tutuli en Robert se boeke, en dis absolute waarheid. Maar dan moet mense ook die negatiewe goed ook, soos die Mefakani in die middel 1800s ook, die volksmoorde ook daarin insit. Daar's 'n klomp elemente wat
aan weerskante van die spektrum in Suid-Afrika in ons geskiedenis goed en sleg was. En ons moet dit alles leer, want dit is net die slegte goedheid wat jy kan leer. Ek dink dit is 'n balans, soos jy sê, Peer, en ons het so 'n wonderlike land en geskiedenis. Ek dink elke stukkie geskiedenis is soos 'n stukkie van 'n legkaart. En jy kan nie die hele legkaart klaar bou as jy nie elke stukkie daarin sit nie. Ja. So sekere dele is die see, dis baie meer blou, so jy gaan meer aandag spandeer op sekere dele van die geskiedenis, maar elke stukkie legkaart is belangrik om die volle prentjie te kan voltooi. Ja. Ja, absoluut. Dorien, dan iets wat regtig kommerwekkend is die afpersbendes wat ook nou in die Wes-Kaap is. Ja, ons is baie gewoond aan hierdie afpersbendes in die Oos-Kaap. Dit het 'n alledaagse ding geword. Ons noem hulle die extortion syndicates, of dit nou vervoer is of onderwys, en dit blyk nou dat hulle in die Wes-Kaap kop uitsteek. So wat gebeur is, skole byvoorbeeld in die Wes-Kaap word beroof of gevandaliseer, en die departement van onderwys kan nie bybly om te kom en hierdie dinge reg te maak nie. Dan kom hierdie bendes en vra vir geld. Gee vir ons geld en ons beskerm jou skool om seker te maak dat niemand hier kom skade aanrig nie. En dit is 'n groot probleem, want dit plaas skoolhoofde en selfs ouers in 'n baie moeilike posisie. Stel jou voor nou, jy kry 'n omsendbrief wat sê, luister, ons moet nou ook soveel geld ekstra gee aan hierdie omkoopbende om seker te maak dat jou kind veilig by die skool kan wees. Ja, dis werklik skokkend, ek. Ja, dink jy dis 'n simptome van bende geweld en intimidasie spesifiek in die Wes-Kaap? Dis nie uitsluitlik in die Wes-Kaap die geval nie. Ons weet ontvoerings in die Oos-Kaap is in hoog gety, maar dink jy die Wes-Kaap se, sal mense so sê, se bedreiging is hoofsaaklik 'n bende-verwante ding? Ek dink nie so nie, Peer. My opinie is, soos hulle sê in Engels, there's a gap in the market, and they saw it. Sure. Dit is absoluut 'n gebrek aan polisie, aan bemanning, aan al hierdie tipe van dinge. Dis absoluut 'n gap in the market. Dis iets wat werk om mense te dreig, en die feit dat dit nou eers by die Wes-Kaap kop uitsteek, soos ek sê, dit is al 'n geruime tyd in die Oos-Kaap. Dit is al uitgebrei na die vervoerroetes. Dit is 'n algemene ding. Ons is op 'n terrible plek om te wees, as dit algemeen is. Maar nou ja. Kyk, daar's nou al 'n paar keer kerke beroof tydens dienste, maar hier is nou 'n storie van 'n kerk wat in die middel van die week ook beroof is by hulle koffiewinkel. Dis reg, Peer, die kerk is letterlik om die draai. Ek kan stap soontoe hier van my kantoor af. Is ook 'n ou kerk van my. Nou daardie koffiewinkel is deel van die kerk, en verlede week helder oordag, binne 22 sekondes, het 3 mans ingekom en almal se rekenaars en fone gesteel. Dit was blitsvinnig. Nou hulle reken dit is 'n syndikaat wat besig is om nou in die stad hulle dinge te doen. En as jy kyk na die beeldmateriaal, dit was so vreesaanjaend om hierdie 3 mans te sien inkom. Een het by die deur gewag, een het die vuurwapen gehou, en die ander een het net rekenaars in 'n sak gelaai. En dit het my laat dink aan hoe ons werketiek verander het en hoe baie mense in koffiewinkels werk deesdae. Dis 'n algemene ding. Nou, jy sit in 'n koffiewinkel, jy drink jou koffie, jy eet jou muffin en jy werk op jou rekenaar. Dit kan letterlik enige plek gebeur. Dit is nou nie dat dit 'n kerk is nie, dit is nog steeds 'n koffiewinkel. En weet, nou moet ons nog agter ons rug ook kyk as ons werk doen by 'n koffiewinkel. So net vir mense in die Nelson Mandela Bay Metro, want daar is nou bekommernis dat dit 'n syndikaat is wat besig is om toe te slaan. Ek dink wat vir my hartseer is, en dit gaan vir my so half saam met die vorige storie, is dit voel vir my of wetteloosheid regtig seevier. Daar was 'n paar weke terug ook van mense wat helder oor die dag in 'n fietswinkel ingestap het en die mense aangehou het. En ek dink dis eintlik vir my bekommernis. Dis nie eers meer in die nagtelike ure, 3 uur moet jy dit gebeur nou, jy weet, openbloot gedurende dag, en dit voel vir my of daar niks gedoen word nie. Daar nie gevolge is nie, ons sien nie genoeg arrestasies nie, en ons besef, jy weet, baie van die polisielede is onder druk, en ek weet ons ook goeie polisielede, maar ek dink dis my bekommernis op hierdie stadium, asof wetteloosheid net, jy weet,
al hoe meer word en al hoe meer ek wil sê nonchalant. Hier gaan ons. Asof die polisie se kapasiteit nie meer tred hou met misdaad. Nee, en dis regtig vir my nogals hartseer Dorien dat ons by hierdie plek is. Maar ons gaan probeer positief bly, maar kom ons beweeg oor na internasionale nuus, waterskeidingssaak in Skotland. Hier is 'n baie belangrike saak. Ek dink julle het al agtergekom, ek is baie passievol oor geslagsgeweld en stories rakende dit. En hierdie is 'n waterskeidingssaak in Skotland waar 'n man skuldig bevind is aan moord en tot 8 jaar tronkstraf gevonnis is nadat sy vrou haar eie lewe geneem het. Sy het oor 'n brug gespring. Nou, die egpaar het vir 18 maande het hy haar getreiter en hulle toe nou beklei op 'n snelweg en hy het haar agtervolg met die kar. Sy het gehardloop tussen die voertuie deur en toe uiteindelik oor 'n brug gespring en haar eie lewe geneem. En dit is nou die eerste keer wat 'n man van moord aangekla word vir dwangebeheer. Dit is nou iets wat in Engeland 'n misdaad is sedert 2015 en dit laat mens wonder hoeveel sake in Suid-Afrika is daar van vroue wat hulle eie lewens neem of dalk mans en ons besef dalk nie dat dit is as gevolg van dwangebeheer waar die persoon het gevoel het hulle kan nie meer voortgaan nie. Dit is baie hartseer storie, maar soos jy sê, waterskeidingssaak in Skotland om te sien of die man dat die man werklik skuldig bevind is. Ek dink ons kan dit nie in Suid-Afrika ook ons voet begin neersit in daardie omstandighede. Ons moet praat oor die oorlog, ons praat internasionaal, ons moet praat oor Iran se oorlog. Daar is 'n verskriklike interessante sosiale media, kan 'n mens nou maar sê AI animasie veldtog wat oënskynlik pro-Iranees is. Peer, dis baie interessant. Ek wil graag die storie met julle deel vandag. En jy weet, Donald Trump kan byvoorbeeld nou iets sê. Binne 'n uur is daar 'n AI video pro-Iran gebaseer op Lego karakters. Ek weet nie wat Lego hiervan sê nie, maar die BBC het 'n baie interessante onderhoud gevoer met hierdie maatskappy wat erken het dat Iran 'n kliënt is van hulle. Want kyk, hulle internet is maar redelik beperk. Baie mense het nie vryheid daar as dit kom by die internet nie. En dit is besig om 'n hele nuwe generasie bloot te stel aan Iran se perspektief. En natuurlik is hierdie video's nie baie pro-Trump nie baie pro die Weste nie. En dit is 'n hele nuwe manier van oorlogvoering amper. Om, soos hulle sê in Engels, in real time reageer hierdie propaganda en satire op dit wat president Donald Trump sê. So, dit is regtig interessante tye waarin ons lewe en Amerika doen niks hier teen nie. Al wat hulle kan doen is hulle probeer om van hierdie rekeninge ontslae te raak, maar soos wat hulle daarvan ontslae raak, pop hulle net weer op. En ek wou ook bysê dat die rede hoekom hulle Legos gebruik, interessant genoeg het hulle gesê Lego is die taal van die wêreld. Dis iets wat die hele wêreld ken is Lego. Haai, dis interessant. Dit was ook interessant soos jy sê die maatskappy toe nou later erken Iran is een van hulle kliënte, maar eers wou hulle dit nie erken het nie. En hulle het eers later dit gesê, maar dit is 'n baie interessante manier hoe mense nou 'n sosiale media veld tog voer. Dorien, baie dankie vir die saamgesels vandag. Jy met 'n heerlike week jy wat voorlê. Dit is Dorien Loubser. Ons is nou weer terug met nog groot ontbyt. Aluma Capital, altyd aan die groei.